En ek weet ek lang probeer, maar jy het my nooit regtig gehoor nie. So ek het weggestap sonder om terug te kyk. My hart is zwaar gedra, maar ek kies my eie pad. Ek het myself gevind tussen alles wat ek verloor het. Ek het weggestap en nou staan ek sterker as wat ek was.